Jij, Dokkie Martens, hoe gaan het actie meel? Die lange wat altijd uitstaan met die blonde haren. Ik spring nu en dan op en af. Die laatste 2, 3, 4 weken het ons het themaatje gehad van God is groter. En dat was rarig amazing. Ek weet nie, waar van julle het julle eie goedjies al uitgeneem? En ons gaan nou een paar van julle eie Dokkie Martens vra om vir ons te deel wat hulle gehoor het en wat hulle ervaar het die laatste paar weke. So gaan, sit terug en geniet het. Dit is ook goed, hou. Oké, okay, so wat ek die meeste geleer het in hierdie kwartaal, is die heel eerste preek van Etienne, wat hy gesê het, ons moet meer verwachtinge vir onszelf skep. Die een video wat gewys het van die meisie, wat weggeraak het van God af. Ons het al die swaarder op al kere geword, soos in die sonde begin ingaan. En die tyd toe sy weer terugkom, is daar so baie sondes al in haar lewe, dat sy sukkel om terug te kom. Op jou uit het ons achter, maar dit was baie lekkerder van het God. Op jou uit het God vir haar terugbeklui, sodat hy aan haar weer aan haar kant kan kry. Wat ek het dit uit geleer het, is dat God, maak jy saak hoe ver jy weg is van God nie. Jy sal altyd, God sal altyd bereid word wees om vir jou te beklui. Jesus weet, ons, elkeen van ons is sy kind, en hy het ons so ontzettend baie lief. Toe hy verduidelik het van die ketel, en as hy nie ingeplak is in die Here nie, dan kan hy nie sy liefde uitleef en wat ander mense gaan vertel dat die Here so groot is. Ek maak nie saak hoe groot jou probleme is nie. As jy ingeprop is in die Here, dan maak dit nie saak nie. Jou probleme is nie so groot as die Here nie. Hy kan enigiets hanteer en jy moet net volkom op hom vertrou elke dag. Die hele ketel story en die koue koffie, dit het my soveel sin gemaak, soos in die lewe self, dat ons net moet ingeplak wees by God. Wat regtig vir my uitgestaan het is van die planete, van hoe groter het word elke keer op mekaar en dat ons so klein is en dat hy nog steeds vir ons omgee en wat geen probleem eintlik te groot is vir hom nie. Dus as 'n astronomy nerd sit my baie cool om die planete en alles en al hierdie massive goed te sien en God gee om oor my spesifiek en hy het 'n plan vir my. En soos ook oor hoe Etienne gepraat van die apps wat ons moes toemaak. Dit was my van baie van toepassing. Dit is die coolste worship vir my was toe ons soos in die tent was en toe begin het soos saus. Ek weet nie, ek weet net gehad het as ons aanhul, so stroom daar soos water soos tussen in die tent in en goed net. So dit was my so cool, dit is soos een response gewees door nature. Wat ek vergeet mense soos, wow, God is actually rarig groot. Soos hy sien net soos hierdie papiekie van jou, wat soos al, hy sit al in die wolke en al cuddly en goed nie. Hy is rarig, hy is soos groot God en hy is almachtig, soos ons het een rede om te dien. Wat vir my ook baie nice was, is van die challenges wat ons by die klein groepies kry. Soos ons het die challenge een week gehad, wat ons die klein groepies in die lewe nie draak sien. En dit was my rarig nog ons nice, want mens vergeet baie keer soos om te kyk na die klein groepies in die lewe wat saak maak. En dit het vir my baie beteken.